Ons is bymekaar in die naam van die almagtige Heer wat hemel en aarde gemaak het. Die Here Jesus het gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my. Gemeente, genade, vrede en liefde vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Heer en van die Heilige Gees. Amen. Gesang 364 in die liedboek, strofe 1, 2 en 3, dit is die ou gesang 90, tot strofe 1, 2 en 3, herders op die open velde, het die nacht die engele koor, het die blye evangelie uit die hemel aangehoor, kom loof die Heer, loof die Heer, loof die Heere God in die hoogste hemel, kom loof die Heer, loof die Heer, loof die Heere God in die hoogste hemel. Gesang 364, strofe 1, 2 en 3, dis ou gesang 90 opskrifte 1, 2 en 3. Die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God.
dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, of jou seun, of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit as gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sy land bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie erfbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat in hom behoort nie. Aangesien ons nou weer opnuut ons sonde en ellende uit die wet leer ken het, dat ons ons skuld bely in die sin van Gesang 354 in die Liedboek strofe 1 en 4, is ook Gesang 80 ook strofe 1 en 4. Thank you.
skriflesing is uit Psalm 72 uit die ou vertaling. Psalm 72. Dit is een van die Christus psalms. Van Salomo. O God, gee aan die koning die regte en die geregtigheid aan die seun van die koning. Laat hy u volk oordeel met geregtigheid en u ellendiges met reg. Die berge sal vrede dra vir die volk en die heuwels deur geregtigheid. Hy sal aan die ellendiges van die volk reg verskaf, die kinders van die behoeftige verlos en die verdrukker verbrysel. Hulle sal u vrees, solank as die son skyn en solank as die maan daar is, van geslag tot geslag. Hy sal neerdaal soos reën op die grasveld, soos buie swaar reën op die aarde. In sy dae sal die regverdige bloei in die volheid van vrede, totdat die maan nie meer is nie. En hy sal heers van see tot see en van die rivier tot by die eindes van die aarde. Die bewoners van dorpplekke sal voor hom kniel, en sy vyande sal die stof lek. Die konings van Tarsus en van die eilande sal geskenke aanbied. Die konings van Skeba en Seba belasting aanbied. Ja, al die konings sal hulle voor hom buig. Al die nasies sal hom dien. Want hy sal die behoeftige red wat daarop om hulp, en die ellendige en die geen helper het nie. Hy sal hom ontferm oor die arme en behoeftige, en die siele van die behoeftiges sal hy red. Hy sal hulle siel verlos van verdrukking en geweld, en hulle bloed sal kosbaar wees in sy oë. Mag hy dan lewe, mag hulle aan hom gee, van die goud van Skeba en altyd weer vir hom bid, mag hulle die hele dag hom sien. Mag daar volheid van koring wees in die land, op die toppe van die berge, mag die vrug daarvan ruis soos die Libanon, mag hulle bloei in die stad soos die plante van die aarde. Mag sy naam vir ewig wees, mag sy naam uitspruit, solank as die son daar is. Mag al die nasies in hom geseën word, hom gelukkig prys. Geloof sy die Here God, die God van Israel, wat alleen wonders doen. Geloof sy vir ewig sy heerlike naam, en dat die hele aarde met sy heerlikheid vervul word. Amen, ja, amen. Hier eindig die gebede van Dawid, die seun van Isaï. Tot sover lees ons uit die woord van die Heer, dit saam tot in ewigheid, kom ons bid saam. Ons drie-enige en almagtige Vader, ons is baie, baie dankbaar, Heer, vir alles wat ons met u hand ontvang. Ons hoor dat het mildelik reën, ons beleef dat daar goeie sonskyn is. Vrou Heer, selfs dat ons net in die oggend kan opstaan, is ook 'n gawe uit die hand. U het ons met verantwoordelikheid op die aarde geplaas. En u verwag van ons gehoorsaamheid dat ons ons lewens sal inrig, soos wat u weet en u weet dit vir ons voorskryf. Ons moet saam kry, want ons skiet tekort. Het gebeur so maklik dat ons foute maak en afdwaal, en by tye gebeur het selfs dat ons volhard. Ons vra, Heilige Heer, vir u teenwoordigheid en u werking, nou in hierdie erediens, maar ook in elke dag van ons lewe. Ons vra dat u ons sal nader trek, en dat u in ons sal werk, dat ons altyd weer en weer onder die besef van die almag in die woord kan staan. Ons bid, Heer, dat die by ons sal wees. Ons vra dit in Christus naam. Amen. Ons sing gesang 349, dit is ou gesang 87, kom kinders besing
met 'n vrolike stem. Kom ons sing daar die eerste en die tweede en die vierde strofe. Liedboek 349 in die ou boekie 87, 1 en 3 en 4. Daar is dit tog
vanzelfsprekend en automatisch wat er dan gebeur, dat die elendiges recht sal geniet. Dit was hier die mense in ons gemeenskap wat nie vir hulle self kan keer nie. Hulle moet regverdig behandel word, die kinders van die behoeftige moet verlos word, dit wil sê, die armste se kinders moet daar gekyk word, en die verdrukker verbrysel. Aan die een kant, die wat onregverdig is met sy medemens, hom moet die mens vasvat, maar dan in die terme van Christusse werk, is dit die verwysing na die oorwinning oor die Satan. Hy sal neerdaal soos reën op die grasveld, soos buie swaar reën op die aarde. Dit wat Christus vir ons in die wêreld ingebring het, is toch soos goeie reën op sy tyd gewees. Hy het toch nou in daardie tyd die lig van die evangelie in die wêreld ingedra en dit laat skyn. In sy dae sal die regverdige bloei en volheid van vrede, totdat die maan nie meer is. Ons leef ons nou in die koninkryk van Christus. Dit is nou die tyd waar ons as regverdiges, as mense wat gered is, tot ons volle redding moet kom. Want hy sal die behoeftige red wat daar roep om hulp, en die ellendige en die geen helper het. Hy sal hom ontferm oor die arme en die behoeftige, en die siele van die behoeftiges sal hy red, hy sal hulle siel verlos van verdrukking en geweld, en hulle bloed sal kosbaar wees in sy oë. Daar praat hy toch nou oor elke enkele gelovige mens op die aarde, wat gered word omdat Christus vir ons gekruisig is en opgestaan het. Mag sy naam vir ewig wees, mag sy naam uitspruit, solank as die son daar is, mag al die nasies in hom geseën word, hom gelukkig prys. Ons weet ook dat die koningskap van Christus ewig sal duur, en as hy sê dat die nasies in hom geseën word, dan is dit 'n aanhaling uit die verbond, wat die Here met vader Abraham gesluit het, toe vir Abraham gesê het, en jou sal die volk van die wêreld geseën wees. So die hele Psalm 72 sê vir ons baie duidelik wie en wat Christus is. Hy is ons koning, niks anders. Hy is die een wat op die aarde mens geword het, hy het mens geword, want daar was niemand anders gewees, wat in ons plek in die hel ingaan en kon oorleef. Dit is waarom God mens geword op die aarde. En wanneer ons dan nou na die Kerstyd toe gaan, dan doen ons dit met die uitsluitlike bedoeling om die geboorte van ons koning te herdenk. Is daarom seker nie verkeerd as die volk dankbaar en bly is dat daar 'n koning gebore is wat redding en verlossing sal bring. Ons het laas sondag so 'n bietjie daarna gekyk en ons kyk vandag so 'n bietjie meer daarna. Nou hoor ons, ons mag nie Kersfees vier nie, want dit is 'n heidense fees. Ons het die afgelope tyd 'n hele paar video's gekry waar dit gesê word in die sosiale media. Een van die video's gaan so ver dat dit mense is wat by die okkulte, by die satanisme betrokke is, wat dan blaatant sê, ek sê maar die hele Kersfees is ons fees wat julle vier. En as mens nou nog verder gaan soek, dan kry mens allerlei verklarings daarvoor. Hoe moet ons maak, broers en susters? Ook ons as mense. As mens so iets hoor, dan raak jy maar bietjie benouderig. Want as ons opreg is in ons geloofsake, dan wil ons ten minste nie skade maak of regtig by 'n baie verkeerde ding betrokke wees nie. En soos altyd. Mens moet op jou knieë gaan, die mens moet werk gaan doen, dan kry mens so af en toe nog een antwoord wat recht in sin maak. Die ene ding wat ons altyd moet weet, en wat ons altyd in gedagte moet hou, is onthou die Satan lief. Hoe hy skade maak, maak nie saak nie, so lank as wat hy skade maak, is hy baie tevrede. En as daar twee gelowiges weer vir mekaar kan kwaad word oor een of ander saak, dan is hy nou ekstra tevrede daarmee.
ander saak wat ons in gedagte moet hou, is dat twee gelowiges langs mekaar kan staan en in dieselfde Bybel uitlees en partykeer verskillende antwoorde kan kry. In sommige sake mag twee gelowiges glad nie van mekaar verskil. Ons kan nie daaroor verskil of Jesus die Christus is, die beloofde Messias, ons kan nie daaroor verskil of hy gekruisig is en opgestaan het en of ons deur die geloof in hom gered gaan word. En dan is daar 'n paar ander sake waar ons nou partykeer met 'n swaar gemoed of partykeer met 'n makliker gemoed van mekaar kan verskil. Nou kom ons gaan kyk wat het in Jesus se tyd gebeur. Nou kyk ons wat hy self gedoen het en dan vat ons dit deur na vandag. In daardie tyd was daar baie verskillende godsdienste gewees. Daar was nou die offisiële groot Griekse staatsgodsdienst wat later oorgegaan het na die Romeinse staatsgodsdienst toe. En dan was daar binne daardie gelederen nog verskillende ander godsdienste ook. Mense het byvoorbeeld nou die Attis godsdienst gekry en die Serapis godsdienst en die Mitras en die Isis godsdienst en die Osiris en die Abdonis godsdienste. Nou, wat ons moet verstaan is dat daar sake is in die godsdienste van daardie wêreld wat uiterlik met mekaar ooreenkom. Hulle lyk, as jy so vinnig kyk, dan lyk dit dieselfde. Maar as jy begin krap en jy kyk maar wat beteken hy en wat maak hulle met, dan kom jy agter maar is nie dieselfde nie. Baie eenvoudige voorbeeld uit ons eie tyd uit. Ons ken die ding dat 'n man en 'n vrou met mekaar trou. Nou as die mense in Japan kom waar hulle die drake aanbid en die voorvaders aanbid, dan kry mense dat die Japaneese ook man en vrou met mekaar trou. Dit sê nie dat hulle getroud wees verstaan soos ons dit verstaan. Die Boesmans hier by ons het vroeër jare ook 'n troue gehad. Die een oor 'n vuur gespring en dan die ander een met 'n klein bogie geskiet en as hulle dit ook klaar gedoen het, dan was hulle nou getroud gewees. Maar dit sê nie dat hulle trou verstaan soos ons as Christene trou verstaan. En iets daarvan is waar as ons na die hele Kersfees dink. By die Attis en die Serapis godsdienste en die mense, wanneer hulle by mekaar was, was daar eers 'n paar rituele wat jy moes deurgaan voordat jy kon deel word van hulle gemeenskap. En as hulle dan by mekaar gekom het, dan het hulle saam gesit en hulle vis geëet. Hoe klink dit as ons dit hoor? Mense van 'n godsdienstige groep wat eers 'n ritueel het, en as jy dan deur dan mag jy saamkom sit, dan mag jy nou saamkom eet. Dit klink soos nagmaal. Die mense van die Mitras en die Isis godsdienste het 'n tipe doop gehad wat hulle gedoen het. Want dan word jy nou, jy's nou eers vuil, dan word jy nou gewas op 'n manier, dan word jy nou deel van die groep mense. By die Mitras godsdienst was dit nou redelik ernstig, hulle het letterlik die mense met bloed gedoop, met 'n wilse bloed, wat jy op 'n kop tot tone gewas het, en dan mag jy nou deel word van dit. By die Dionysus godsdienst het hulle brood en wyn gehad dat hulle so saam geëet het en dan hulle vir mekaar vertel van die ewige lewe wat volg. Dit is barre heidendom. Dit het niks met enigiets te doen wat ons as Christene vir mekaar wil sê wat ons moet. Dit is baie eenvoudig. Daar was rituele wat baie dieselfde lyk. En wat het ons Here Jesus gedoen? Hy het gesê, doop die mense in die naam van die Vader, in die naam van die Seun, in die naam van die Heilige Gees. Nou as die mense moet willig wil wees, dan kan die mense ons nou sê,
Want dis afgoderry wat julle bedryf as julle iemand doop. Want kyk wat het die ander godsdienste gedoen. En sou so kan sê, maar dis moet vinnig net as jy dit sê. Christus, wat ons heel hoogste gesag is, uitgesê, loop die mense. Hy het hom nie gesteur aan die ander betekenis wat iemand anders van 'n ding het nie. Hy het daardie gewoonte of daardie ritueel gevat en hom 'n gesonde betekenis gegee. Rondom die nagmaal kan ons dieselfde sê. Daar was 'n hele paar van daardie afgodsbedrywe wat soortgelyke instellings gehad het. Die Israeliete het dit self gehad op twee maniere. Hulle het die Pasgafees gehad, wat daar vir ons by Christus se nuwe betekenis gekry het, en daarmee saam. Dit is Deuteronomium 14 of Deuteronomium 16. Staan daar, as julle na die tempel toe gaan, moet julle daar eet en julle moet vrolik wees. Dis nog 'n manier hoe 'n gesin of 'n familiegroep saam 'n godsdienstige maaltyd daar gehad het. Jesus het gesê, so dikwels as julle brood breek en die wyn drink, en denk julle my lewe totdat ek weer kom. Hy het hom nie gesteur aan die ander etes van die ander afgodsdienste. Op die dagstukkies, so amper 2 weke gelede, was daar 'n pragtige verduideliking van die 25ste Desember. In Israel het een van die Griekse ongelowige keisers, konings, in Jerusalem ingegaan en hy in die tempel 'n Zeus beeld neergesit en hy het hom varkvet daar uitgegooi en hy die priesters gedwing om die varkvet te eet. Hoe ernstige misbruik of ontheiliging sou dit van die tempel gewees het. Toe die mense klompie jare daarna weer die tempel gereinig het en hulle gaan om die tempel weer te wy, om die tempel weer in te wy, en sê maar ons het nou alles reg gemaak, ons mag nou weer aangaan. Toe vat hulle kersen en hulle vat takke. En dit word toe die ligfees. En dit was daar nie daar om te wees. So ons kan nou sê, ons kyk net vas in die afgodsdienste met al die moontlike betekenisse, of ons kan sê, maar ons kan hierdie ding ook op 'n gesonde manier gebruik. En as ons die voorbeeld vat wat Christus vir ons gestel het, dan mag ons daarom seker op 'n sekere dag sê, ons gebruik hierdie geleentheid om die geboorte van ons koning te herdenk. Dan doen ons dit mos met die regte instelling. Want doen ons dit, omdat ons die verlossing wat ons nodig het voor oë hou en daarna toe lewe. Broers en susters, dis tyd dat ons wakker word. Dis tyd dat ons wakker word en baie van begin onderskei in die lewe. Dat ons onsself vra, waarmee is ons besig? Wat is ons lewensdoel? Waar gaan ons heen? Geloof van mense toe bou te wees, ons mag standpunt inneem as die saak dit van ons vereis. Ons mag met vrymoedigheid voortgaan. As ons agterkom op 'n punt dat ons werklik 'n ernstige fout gemaak het, dan moet ons by mekaar kom. Moet ons by mekaar sê, maar daar het ons die fout gemaak, ons stel die fout reg, ons maak dit nou so. En dan is daar niks daarmee verkeerd. Mag die Here een en elk van ons in hierdie tyd wat voor lê, mag hy sy hand oor ons hou en mag hy ons met wysheid en insig seën. Ons die regte tyd in ons lewens die regte besluite kan neem om altyd met vrymoedigheid voor te leef. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige Heer, ons lewe vanuit U hand, Heer. En selfs daar waar ons foute maak, waar ons afdwaal en waar ons so sondig, selfs daar hou U ons steeds U hand oor ons.
Ons dank U dat ons met vrymoedigheid na U toe kan kom. Ons dank U, Heer, dat ons voor U kan stil word en dat ons ons afhanklikheid kan bely. Ons dank U vir die trou wat U oor soveel geslagte en eeue heen aan ons bewys het. En dat ons tot vandag toe na U kan opkyk, omdat U die geloof in ons harte plaas. Heilige Heer, in een stukkende wereld, waar daar leuns en hartseer en onduidelik is, het ons U elke dag meer en meer hoor. Ons vraag dat U nie sal terugneem. Ons vraag Heer dat ons juist van U die woord altyd weer die nodige en die regte woorde en wysheid mag ontvang om getroos te kan lewe en sterf. Ons is nie op ons eie nie, Heer. Ons het die troos en die werking van die evangelie deur die Gees. En ons wil die bede uitspreek dat dit wat ons hier op die aarde doen tot vir U aanneemlik sal wees. Wil U ons een en elk wonder bewaar? Ons vra dit alles in nederigheid in Christus naam. Amen. Gesang 348, ou gesang 96, Stille nag, heilige nag, Jesus kom, lang verwag, ons sing al die instrumente. Amen.